It is Beyond Women's Month, Femwell at Beyond Wellness, and October is basically at the end. It's in its os. And just before we start November, which is Body Wellness Month at Beyond Wellness. Dis hoekom ek vir julle soos 'n Joyful Daisy aangetrek het. Het ek besluit ek gaan hierdie video in twee tale doen. I will do it for my English followers in English and I will do it for my Afrikaanse followers in Afrikaans. So julle, hierdie een is die Afrikaanse enetjie. En ek wil graag vir julle mooi leer die praktiese benadering van hoe om jou olies te blend. So ons het nou hierdie maand was al die Embarkies op die Aldila Embark membership, was ons op die trein van nommer 12, die Endofem trein. "Jou koek kan van jou 'n ster maak" was die tema en dit gaan absoluut oor vrouewelstand. Hoe kan ek na my suidelike halfrond kyk? Hoe maak ek die lakendans makliker in my lewe? Hoe is ek meer entoesiasties? Hoe verduidelik ek vir my man van my suidelike halfrond en laat hy dit beter kan verstaan? Want as ek my suidelike halfrond verstaan, kan ek vir die res van die mense om my verduidelik. So het ek fantastiese terugvoer by my treinmaats, my mede treinreisigsters gekry. Maar hulle wil meer weet van hoe kan hulle nou die lakendans makliker maak en ek moet nou verduidelik. Toe dink ek ek gaan dit nie eksklusief hou, hierdie video, vir my embarkies nie. Ek gaan dit met julle almal deel. Want ek dink dit kan elke vrou en man en huwelik en verhouding baie goed doen. En ek gaan vir julle 'n bietjie meer verduidelik van die essensiële olies en hoe jy die Aldila olies gebruik en hoe jy die Embark reeks, wat 'n reeks op sy eie is, saam met jou gewone Aldila olies kan gebruik en blend. So vandag gaan ek vir julle leer hoe maak ek 'n intieme lubrikant. En soos wat ek julle nou sê, tussen treine, lees tussen die lyne, gaan ek dit nou vir julle so verduidelik. Ek het nou 'n kit uitgedink. Die Lakendans kit. Dis die beste naam wat ek so ver vir dit kan uitdink. Ek wou dit 'n paar ander name ook genoem het, maar ek het soveel moeilikheid oor my snotkit gekry. En daai naam, dat ek het besluit, kom ons bly nou maar eers by die Lakendans kit. Want as ek dit nou gaan noem wat ek dit eintlik wil noem, dan kom ek weer in die moeilikheid. So julle, dit werk so. Jy koop jou Embark olie in jou 30 ml drupper. So jy kan Equalize koop as jy in perimenopause of menopause is, of jy kan jou Endofem koop as jy tussen die ouderdom van, kom ons sê, wel, ek wil nou nie vir jong mense sê om die lakendans te doen nie, maar Endofem is van die dag wat jy nou in jou vrou wees ingaan en jy begin met jou maandelikse siklus tot so 37, 38, dan gebruik jy nommer 12. So nou wil ons die lakendans doen en ons wil die lakendans met gemak doen en ja, ek gaan nog vir julle 'n laken ook uitdink vir die lakendans. Gee my net kans. Ek het tussen 2 en 3 nou tans tyd om te slaap, maar ek gaan vir julle 'n lakendans laken ook bygee saam met julle lakendans lubrikant. Kies jou kant en hou jou kant skoon. Wat ek nou vir julle gaan uitdink. So wat jy doen, is jy gaan nou jou 30 ml Equalize of Endofem vat, want onthou, dis jou Embark nommer, dis jou gekonsentreerde produk, jou essensiële olies wat ek hier in vir jou gemaak het. En jy gaan nou by die huis, gaan jy nou hierdie lakendans kit koop en jy moet nou jou eie lubrikant gaan maak, want onthou nou, almal van ons is anders. Almal van ons se suidelike halfronde verskil. Almal van ons se mans het verskillende swaarde. Lees tussen die lyne. So, ek kan nie hier 'n lubrikant maak wat vir almal gaan werk nie. Ek het 'n kliënt wat byvoorbeeld sê om die lakendans te doen sonder lubrikant is om te bad sonder bubbles. So dit is hoe ernstig my kliënte oor lubrikasie is. En julle weet, ons sit nie bollie op ons velle en in ons liggame nie. So al die lasse olies is 100% veilig om te gebruik as 'n lubrikant. Nou party hou van 'n Waterbasis, meer waterige, glibberige lubrikant en ander hou meer van 'n dikker, ryker lubrikant. Dit hang af van hoe oud jy is, dit hang af hoe gereeld jy die lakendans doen, dit hang af van baie faktore wat ek nou nie hier op sosiale media blaatant kan doen nie, want onthou, daar is kindertjies wat tans by spieelkassies sit en maak of hulle 10 jaar jonger is, want hulle kyk vir Tannie Aldi op die kamera. OK, so ek moet ook 'n voorbeeld stel, maar van volgende jaar af gaan ons groot lakendans seminare hou en ons gaan baie lekker female seminare hou. Maar tot dan moet ek nou vir julle leer hoe maak ek nou my lakendans lubrikant. En jy gaan nou gaan en ek het nou hierso vir julle dit uitgedink. So onthou, 'n pomp is baie belangrik en 'n pomp op sy tyd doen 'n mens baie goed. So die hoofbestanddeel van jou lubrikant is Aldila se organiese fractionated coconut olie. En jy kry verskillende pompe in verskillende pompgroottes. So dis belangrik dat ek nou net myself hier gaan rustig hou en nie gaan lag en vir die persoon agter die kamera gaan kyk wat haar wil doodlag nie. So jy kan 'n 500 ml pomp kry, jy kan 'n 200 ml pomp kry of jy kan 'n 100 ml pomp kry. Nou wat ek in die kit vir julle gaan sit, in die lakendans kit, is 'n 200 ml fractionated coconut oil, 'n 100 ml kasterolie en dan 'n 30 ml, gaan hom nou op die webwerf laai, evening primrose olie. Want hierdie drie olies, en sy gaan dit vir julle nou mooi hierso inzoom. Hierdie drie, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, né? Nee, gaan vir jou hemelse poorte toevat sodat jy kan die beloofde land binnegaan. Julle hoor wat ek nou sê. So lees tussen die lyne, want ek het baie treine. So wat ek doen, is ek verkoop nou hierdie drie aan julle en dan is ek baie nice. Ek gee dan vir jou 'n leë botteltjie pomp om dan nou jou lubrikant hier uit te mix om hier in te gaan. So hierdie vier goedjies is wat jy dan nou kry en jy gaan dan nou net ekstra gaan en jy gaan nou besluit, is ek 'n Equalize meisie of is ek 'n Endofem meisie? Dit hang mos nou maar af van jou ouderdom en waar jy is in die seisoen van jou vrou wees. OK. So kom ons sê ek wag in spanning vir my narkotiseer, blonde hare, blou oë, Range Rover, nie te maar nie, om hier in te stap by Beyond Wellness en vir my Gina Clifford te bring met 'n pink steen. Ek gaan nou vir my 'n lubrikant maak en ek is die Equalize meisie, so ek gaan nou my Equalize vat met my pompstasietjie hierso wat ek nou vir my gaan bou. En ek wil vir julle leer, dis 'n lang video, ons sal hom opbreek. Ek wil vir julle leer om die olies te verstaan. So, hierdie is fractionated coconut olie. Kan julle sien, hy is deurskynend, hy lyk soos water en dit is die olie wat die slip gee, die slippery slides, die lekker glide. Hy gee jou daai waterbasis. So as jy na die kettingwinkel toe gaan en jy koop 'n lubrikant wat water gebaseer is en jy wil meer daai dun, glibberige glystasie hê, dan gaan jy baie meer van die fractionated coconut ingooi. En dis 'n vreeslike nice olie. Julle weet, al my goed is organies, net die beste, topkwaliteit. So wat ek doen, my diamant het almal hulle eie mix stasies en pompstasies en goedjies wat hulle doen. Maar wat ek dan nou sal doen, is ek sal nou my 200 ml vat en ek weet nou, okay, ek het nou 'n 100 ml. So kry vir jou jou melkbekertjie, sorg net dat alles in glas is. Meng dan nou jou olie afhangende van jou behoefte. Ek kan nie jou slip vir jou bepaal nie. Jy weet hoe jou lakendans plaasvind. So kyk hierso, gaan hom ook so bring. Daar's jou fractionated organic, organiese. Julle, hierdie is so veilige olie. Hy's reukloos, hy ruik soos niks. Hy's fantasties vir jou kinders, fantasties vir die huis. Jy kan oil pulling met hom doen. Jy kan so baie goed met hom doen. Hy is die basis. Dis hoekom julle sal sien die 200 ml is ook die meeste van hom. Daarna altyd kasterolie. Kasterolie, julle weet hoe ek voel oor kasterolie. En kasterolie hou jou as vrou se suidelike halfrondse wande gesond, in goeie toestand en keer dat dit nie krimp. En uitdroog en atrofy en laat jy moet op jou tande kners as jy die lakendans doen nie, want dit gaan nie hierso werk nie. So afhangende van jou ouderdom, waar jy in jou seisoen is en hou jy van 'n meer vloeibare lubrikant of wil jy eerder 'n lubrikant hê wat nader aan die sappies van die suidelike halfrond is? Hoor julle wat ek sê? Lees tussen die lyne. Gaan jy nou jou kasterolie hier ingooi? So net vir interessantheid onthaalwe, kyk hier hoe dik. Ek is mal oor kasterolie. Kyk hoe dik is kasterolie. Okay. So ek sal byvoorbeeld op my ouderdom van 44 'n baie hoër ratio van kasterolie gebruik en minder coconut. Want ek hou meer van 'n gly sessie wat stadiger plaasvind as wat ek nou vir my verbeel dat ek nou soos Batman van die ceiling hang en dan swing van die chandeliers. So almal van ons is anders en dis hoekom ek die kit gebou het. En dan, julle dames, baie belangrik. Daar is niks soos evening primrose olie nie. So evening primrose olie, buite dat dit fantasties is vir jou vel, is dit verskriklik goed vir jou hormone. So jy kan nou gaan en besluit en as jou van Geldenhuys is en jou naam begin met 'n A, dan gooi jy sommer die helfte van jou bottel hier in. Want verstaan julle, my suidelike halfrond is maar vir my 'n ernstige saak. So kyk hoe mooi lyk dit. Renet, wys vir hulle. Dis mooi, dis verskriklik mooi. Ag, ek is so trots. So dis baie lekker om dit te doen. Dis lekker om dit te meng. En nou gaan jy groot of jy gaan huis toe en jy kan nou besluit. Gaan ek nou net 15 druppels van my Equalize of van my Endofem hier ingooi of gaan ek weer 'n Geldenhuys op myself trek en hom gooi? Want dit hang nou ook af hoe ruik dit. Ek kry verskriklike goeie resultate. My kliënte se man sê hulle sit dit aan soos parfuum. Hulle sê hulle ruik lekker. Dis lekker, julle, dis al wat ek kan sê. So julle weet ek is kasterolie bedinge, so daar gaan sommer nog bietjie meer in mynetjie in. So dis baie interessant. Kyk hier, julle, dit is hoe evening primrose olie lyk. Dit is hoe kasterolie lyk en dit is hoe coconut olie lyk. So daar's jou 1 2 3 blok myself olietjies. En nou gaan jy jou Endofem of jou Equalize bysit en dan kyk hierdie fantastiese instrument. Jy koop hom by Westpack. Ek gebruik dit in my laboratorium. Ons is nou hier in my laboratorium. So jy kan natuurlik nou gaan roer met wat jy wil, maar kyk hier, julle. So nou roer jy jou lubrikant met entoesiasme. Verstaan julle? Want dit is belangrik dat alles nou mooi sal meng vir jou juicy. Skud hom as jy klaar is. En nou gaan jy toets. Okay, so jy gaan nou toets. Lees tussen die lyne. Toets jou lubrikant se glibberigheid, se glyskaal. En nou is my hande vol olie. So ek het nou hierdie fantastiese leë pompbotteltjie wat ek nou vir julle saamstuur. Bly jy nou vir my net hier asseblief. Ken jou plek. En nou gaan jy gaan. So die kliënte sê nie, hulle meng sommer so tussen die botteltjies deur, maar ek as professionele aromaterapeut en dolos dokter is mos nou maar moeilik. So nou gaan jy jou... Wat dink julle moet ek hierdie ding noem? Weet julle wat nie, hulle is lelik met my. Ek voel, kom ons noem dit fyn draai. Dan sit jy nou jou pompie op en jy skud. Baie belangrik. En hierdie is nou jou vryolie wat jy nou gebou het vir jou en jou lakendans held om mekaar te geniet en om die spaak in die huwelik te hou en die huwelik 10 jaar jonger te laat bly.